Thank you.
Nee, Nathaniel. Lekker om so baie van julle te sien, so op die koue aand. Ek het nogal bekommerd gewees, dat as ons begin vanavond met die Pinkster, dat ons gaan min mense wees, omdat het so koud en reënerig was en so aan. Maar julle weet, daar is lekker sop en goed om te eet na die tyd, nee, julle weet het. So hier in die kerksaal, so ons gaan saam lekker kan sop drink, en soos ons vanmorgen gehoor het, sout mekaar. So kom drink 'n bietjie sop saam, asseblief na die tyd. Die Pinkstertyd het ek baie oor gewonder, omdat dit die eerste Pinkster is na die COVID en na ons nou deur al hierdie krisis en goed gegaan het. En dit is so half asof ons sekere goed moet los en voort en nuwe goed begin, nuwe seisoen. En ons het vanoggend al gepraat oor die verwagting wat die Here in ons plaas. En toe het ek gedink oor seisoen, en dat ons 'n bietjie oor die seisoene praat ook van die lewe in hierdie nuwe tyd wat ons ingaan. En nou het ons 'n temalied gekies vir die Pinksterreeks. En ek het vir Jacques gevra, ek het eers gedink om met 'n video te speel, en toe onthou ek het mos daar manne wat kan speel en vrouens wat kan speel en kan sing. So hulle gaan vir ons die temalied sing, en dan gaan ek open met gebed en dan sing ons 'n lied saam. Is dit reg so? In die rigting van haar hart, waar die wind het vure brand, en die nachte vir die somer lee wacht, sy gitaar trane in die see, stier na woorde met die wind, na die strande van die lang vergete smaak. Vier seisoene kind, lê die winter in jou oog, waar het ek jou verloor? Vier seisoene kind, lê die liefde in jou palm, kyk jou oseaan is kalm. Vier seisoene kind, vier seisoene kind, stuur my nog 'n poskaart met die wind. Sy maak vir my 'n painting van die herfs, as die anker bome rus, en die wolke soos vlamme oor ons waai. Sy geef vir my een soet September geur, as die poeland lê en bloei, met die somer wat klop hier in my deur. Vier seisoene kind, met die winter in jou hoë, waar het ek jou verloor? Vier seisoene kind, met die liefde in jou palm, kyk jou oseaan is kalm. Vier seisoene kind, met die winter in jou oog, waar het ek jou verloor? Vier seisoene kind, met die liefde in jou palm, kyk jou oseaan is kalm. Vier seisoene kind, vier seisoene kind, stuur my nog 'n poskaart met die wind. Stuur my nog 'n poskaart met die wind. Stuur my nog 'n poskaart met die wind.
Dit kom vir daardie aanbid klap. Dit was vanoggend nog besluit en hulle het dit gou ingeoefen. Is hulle nie ongelooflik nie? Baie dankie julle elkeen hoor. Dit is pragtig. Kom ons stort stil. Here, ons kom vanavond, Here, op hierdie koue aand en kom sit hier met 'n verwagting. Ja, Here, elke jaar as dit Pinkster is, het ons hierdie verwagting dat U Gees iets nuuts gaan doen. Here, gee dat hierdie jaar besonder sal wees. Ja, Here, U het 'n plan met ons. U is met ons op weg. U voorsien vir ons 'n toekoms, 'n verwagting. Ons wag op U, Heer. Here, dankie vir so baie mense wat moeite gedoen het om vanaand hier te kom sit. Dankie, Here, vir hulle geloof en vertroue in U. Dankie, Here, dat U ons gebring het tot op hierdie punt. En nou wil ek bid, Here, dat U ons vanaand self sal seën. Dat ons U teenwoordigheid sal ervaar. U self wat hier is in die Gees, die Heer, die Almagtige. En Here, as ons so van U teenwoordigheid bewus raak, dan wil ons eintlik net stil bly en voor U buig en U aanbid. Hoor ons as ons sing, hoor ons as ons bid. U, die Almagtige Here. Amen. Kom ons sing 'n lied saam. All who are thirsty, all who are weak, come to the fountain. Dip your heart in the stream of life. Kan het saam sing, het is, jy kan sommer net so bly sit, dan sing ons dit saam. All who are thirsty, all who are weak, come to the fountain. Let your heart in the stream of life, let the pain and the sorrow be washed away in the wave of His mercy. As the cries out to Thee, we sing, come Lord Lord Jesus.
As jy 'n Bybel saamgebring het. Ons gaan lees uit Jeremia. Net daai een baie bekende vers. Ek het gedink om die hele gedeelte te lees, maar ek wil eintlik net daai versie lees, vers 11. Jeremia 29 vers 11. Jeremia 29 vers 11. Baie van julle ken dit uit die kop uit. Dis 'n gewone versie wat ons in die moeilike tye vir mekaar lees. Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here. Voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Nou, ek weet, ek het in die COVID-tyd het ons hieroor gepreek en hieroor gepraat oor hierdie eindste teks. Dit is deel van 'n brief aan die ballinge in ballingskap en as jy kan onthou die preek, dis so hier in die hoog COVID-tyd 'n brief aan mense in nood, mense in ballingskap, mense wat weggevoer is, mense wat swaar kry, mense wat voel die Here het hulle gelos. 'n brief van hoop, en dan is dit hierdie een versie wat so uitstaan. Ek beplan vir julle, ek weet wat ek vir julle in die gedagte het, voorspoed en nie teenspoed nie. Geluk, 'n verwagting. Nou, dis nou die eerste keer dat ons nou Pinkster hou na hierdie COVID-tyd. Dat ons hier by mekaar kan kom weer as kerk en min of meer normaal kan wees as ons nou in die Pinkstertyd weer daai 10 dae gedenk wat ons wag op die koms van die Heilige Gees. Maar ek wil vanaand vir u herinner aan daai brief wat geskryf is en ook vir jou geskryf is in hierdie tyd wat dit swaar gegaan het. Ek hoop daai boodskap het vir u gedra in daai tyd, dit het vir my gehelp. Dat daar is hoop. Die Here het 'n plan vorentoe. 'n Positiewe plan. Die Here is met ons op pad. Daar's hoop en 'n verwagting. Dis asof ons nou deur die traumatyd is en die swaarkrytyd van die COVID. Hoewel ek weet daar is party van die wat hier sit wat selfs nou nog met klomp dinge sukkel wat vir jou swaar en sleg is. Maar dis asof daar nou 'n oorgang kom. Asof hierdie brief nou begin substans kry en dalk waar word. En daarom is daar nou 'n opgewondenheid. Ek hoop jy voel dit ook. Ek het al vanoggend al so gevoel, jy kry so hoendervleis. 'N opgewondenheid, 'n hoop en 'n verwagting. Die Here gaan 'n ding laat gebeur. Hier kom 'n nuwe ding. Ons vertrou God daarvoor. In Pinkster is dit juist die tyd wat ons hierdie verwagting het. En vanoggend het ons ook daaroor gepraat. Maar dalk is dit nodig dat ons vanaand net eers hierdie trauma goed, hierdie slegte goed agter moet los. Dat ons hierdie ballingskap en die geskeidenheid en die vreemdelingskap eenkant sit. En dat ons dit agter ons sit. Want om vorentoe te gaan en die volgende tree te kan gee, moet 'n mens eers laat los die goed wat agter is.
die ou maniere en die goed wat jou terugtrek en wat jou neertrek en onderste bo maak. Goed wat jou terughou om nie te begin. Nou het ek gedink dat ons in plaas van dat ek vanavond geleentheid gee vir gebed, soos ons gewoonlik doen met Pinkster, dat ons eers op hierdie tyd net so 'n oomblikie stil sit en in jou lewe kyk. Kyk in jou eie lewe. Wat is dit wat jou terughou om nie te begin? Om te kan sê, vandag is die eerste dag van die res van my lewe. Hier vandaan loop ons nou nie. Wat is die goed wat jou terughou? Dalk het jy 'n kwaad in jou. Dalk 'n verbitterdheid. Dalk is dit hartseer oor iemand wat jy verloor het. Of dalk het jy skuldgevoelens oor iets wat jy gedoen het of gedink het. Dalk het jy iemand te na gekom en dit pla jou nog die hele tyd. Of miskien het jy fisiese siekte, bekommernis oor kanker of iets wat jou bang maak. Dalk het jy vrese oor ons land en die toekoms en lyk alles vir jou donker en as Eskom se ligte boonop afgaan. Of dalk is jy sommer net moedeloos van sukkel met die finansies en om kop oor water te hou. Dalk het jy vrese, jy is afgetree en jy weet nie of jy pensioen gaan hou nie. Daar is soveel goed wat maak dat ons bang is om 'n tree te gee. Wat bang is om op te staan. Bang is om nie te begin. Ek wil vir jou tyd gee, net so 'n paar minute, dat jy so 'n bietjie in jou eie lewe kyk. Kyk daai goed in die oë. Hierdie dinge, hierdie slegte goed, hierdie trauma goed baie keer soos wat die COVID aan ons gedoen het. En die tye waarin ons is, het 'n groot effek op ons. Dit maak dat ons nie goed genoeg voel nie. Dat jy nie goed genoeg is in jou eie oë nie. Dat jy nie net selfvertroue verloor nie, maar dat jy waarde verloor. En daarom nie tree kan gee nie. Dat jy sukkel. Dit maak dat jy nie
nuut kan begin. En toch het daar iets niets al reeds begin. Jy weet, ek is nou al die vyfde geslag hier van my familie. Aan my oupa se kant. Aan my ouma se kant is daar van Jan van Riebeeck se tyd af. Ek dink die Sadies, Willie sal nou weet, is al jare hier. Dis ouma se kant. Ons Hallowys is al baie lank hier. En ek ken die Weskus van kleindag af. Hier gebeur nuwe goed. Ongelooflik. Hier's 'n nuwe wêreld op ons. Na die COVID, toe dinge ooptrek, die wolke wegtrek soos dit vanmiddag gemaak het, toe is daar 'n nuwe omgewing, 'n nuwe seisoen. Want jy sien, God se plan vir ons werk met seisoene. En ons gaan nou môre aand en die volgende paar aande oor hierdie seisoene praat. Hier is 'n nuwe seisoen. Jy moet dit toch sien toch vir jouself, en jy kan dit sien aan die klomp huise wat hier opgaan. Hier is iets niets aan die gebeur, dit borrel, jy voel dit aan jou. En jou kan jy maar vraag vir die mense wat niet intrek, dit is een nieuwe begin. Dit is asof daar een streep getrek word, een ou tree af, en hy los sy werk en sy vriende en alles achter, en hy kom hier na die Weskus toe, en hy kom vir een nieuwe begin. Gaan kyk maar. Een nieuwe tuin. Een nieuwe plante wat hy plant. En goed wat groei. En hy sien hier die nieuwe wêreld. En het is een nieuwe begin. Nieuwe huis wat jy bou, wat jy intrek. En dan ruik jy nog die cement. Nee, jylle ken ons ruik een nieuwe huis. Nee, dit is opgewondenheid. Het is een nieuwe omgeving. Met die see en die natuur en pampoentjies optel en skulpies optel. En ek het gister praat ek met die oude op die hawe. Hy sê nog nooit in sy lewe so iets gesien, soos die snoek wat so loop en so bank in die op die hawe. Dis vir hulle allemaal niet. En ook vir ons wat al jare hier is, dis 'n nuwe wêreld. Hier trek nuwe bure oralster in, oorkant jou, langs jou. Dit raak niet. Hier is een nieuwe wereld wat om ons al klaar begin gebeur. Opgewonde oor die tyd. En nou is het asof ons versigtig is. Party van ons breek ernstig terug. En ons is bang om die tree te gee. Want al hierdie goed van die verlede hang aan ons. Ook die mense wat hier inkom. Vir die eerste paar weke is dit nou heel idyllies, maar dan trek daai goed om weer terug. Die vrese vir inbrake en om gehijack te word. Gaan kyk maar, hulle sit tralies op het hy van die Transvaalers. Daai goed hang aan jou. Al hierdie goed van die verlede. Nou, dis nou maklik om daar oor te praat, maar ook skuldgevoelens en seer en bitterheid. Kom met jou saam. Dit hang aan jou. En jy sukkel om hierdie nuwe wêreld te betree. En deel te word daarvan. Hierdie nuwe gemeenskap. Daar is al party van die, wat ek gesien het. Wat die tree gee. En hulle val in, en hulle werk, en hulle begin help, en hulle brei kombersies vir die arme mense, en hulle raak betrokke by die skool, en hulle raak betrokke by die broodprojek, en skoonmaak, en tel papiere op vir die omgewing, en deel van die natuurgroepies, en neem foto's, en weet nie wat se klaps alles nie. Dis net lekker, hulle is deel van die VLV en al die dinge. Daar is party wat die tree gee, en deel word in hierdie nuwe gemeenskap, wat hier om ons ontwikkel. Hulle kom en gee die tree, nou moet jy mooi luister, om te kan gee en help en omgee. Want jy sien, die tree wat jy moet gee, is weggegaan.
van jouself. Jy het dalk nou hierna toe gekom om te kom veilig wees vir jouself. En ons ouens wat nou jare al hier woon, wil die plek vir onsself hou. Maar die tree wat jy moet gee, is juist weg van jouself. Is juist na ander. Na hierdie wêreld rondom ons. Na hierdie omgewing. Dis juist om daai tree te gee. En op te hou vra, what is in it for me? Ons moet van ons selfsugtigheid en ons eie gewin ontslae raak. Dis tog wat die Bybel ons leer. En dis die tree wat jy moet gee. Dat jy begin oopmaak. Nou al vir 'n paar jaar, elke Sondag preek ons oor die oopmaak. Dat ons kan oopmaak. Ons moet gasvry wees, oopmaak en gee. En al hierdie ander goed agterlos. Dit begin dat jy anders dink in jou kop. Dit begin dat jy agterlos die goed wat sleg is, dat jy dit doelbewus uit jou kop uithaal en agters los. En nuut begin. Dis soos om hier te wees en dan te besluit ek moet oor die tou kom na die ander kant. Nou ek het 'n dik tou saamgebring. Johan het net gedink my Land Rover het weer gaan staan. Maar daar lê so 'n dik tou en ek wil vra dat as ons net uitstap en jy dit wil waag dat jy tog oor die tou sal trap. Nou nie so nie, nee. Maar ek bedoel oor die tou sal trap. Dat jy tog dit sal waag om te betree die nuutheid, die voorspoed wat die Here vir ons in die oog het. En dat jy hierdie kant van die tou al daai goed sal los. Daai goed wat jou keer om nuut 'n nuwe tree te gee. Maar die tou is nou maar net 'n simbool. Ten diepste is dit eintlik 'n hartsverandering. 'n Hartsverandering wat jy moet ondergaan, 'n hart wat jy oopmaak. Nou ons sê altyd jy moet jou hart oopmaak vir die Here. Maar die Here sê as jy dit vir die geringste gedoen het, jy het vir my gedoen. Jy moet jou hart oopmaak vir mekaar. Jou hart oopmaak vir hierdie plek. Gee weg van jouself. Dis 'n hartsverandering. En dit glo ons, my liewe broer en suster, is iets wat die Gees doen. Die Gees van Pinkster verander ons harte. En as ons na hierdie teksgedeelte kyk en ons lees dit weer, dan sê die Here, ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. 'n Verwagting dat die Gees sal kom. En in hierdie plek met al hierdie nuutheid 'n hartsverandering sal bring wat oopmaak en wat omgee. Ons gaan die volgende paar aande met hierdie tema werk en in die vier seisoene kyk, die vier seisoene van die lewe en hartsverandering en hoe dat die Heilige Gees voorspoed in ons gemeenskap kan bring. 'n Verwagting. Kom ons maak die oortoe, dan sê ons dankie. Here, dankie vir hierdie vers in Jeremia, die brief wat U vir ons gestuur het. Dankie dat U ons vanaand weer kom herinner het aan daardie brief, wat ons gekry het toe dit met ons so sleg gegaan het, die jaar voor verlede jaar. Here, ons sit almal met hierdie goed wat ons bang maak, wat ons laat dink ek is nie goed genoeg, wat ons selfvertroue steel, wat ons terugtrek,
Ons sit almal met al hierdie dinge van die verlede en skuldgevoelens en bitterheid en hartseer en pyn en bekommernisse en vrees. Ek bid, Here, vir elkeen wat hier sit vanavond, dat Jy sal help om daardie goed agter die tou te los en hulle oë op te slaan en te kyk en te sien hierdie nuwe plek, hoe dat Jy hierdie Sint-Helena baie wonderlike plek maak. Nie net hier nie, maar die wêreld. Jy het 'n toekoms vir ons. 'N voorspoed in gedagte. Here, ons wag op U. Want U doen dit deur ons harte te verander deur die Gees. Deur ons koppe te draai na die positiewe, na die mooiheid. Kom Heer, kom deur die Gees in hierdie tyd en maak ons nuut. Gee aan ons hierdie nuwe seisoen, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Jacques het 'n liedjie gekies wat ons nou gaan sing as hy weer kom. Ons het dit gesing met die hemelvaart en kom ons sing dit weer saam. Dan kom haal hy sy kinders. Praat van verwagting. Julle kan staan en sing ons dit saam. As hy weer kom, as hy weer kom, kom haal hy sy kinders. Al sy kinders harden omgroep om my hand te wees. Dat God op die Heere, en as sy God sy Heere, daar kom weer besitte om ons te kom haal. By die Vader, by die Vader, goed loop oor die tou. So jy moet hier verby gaan om te gaan sop en eet goed eet. Ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van sy Gees met julle wees en bly. Amen.